ons lees, Oupa Mos koop 'n motor. Oupa wil 'n motor koop. Ouma sê hy kan nie ry nie. Pa sê oupa moet eers leer. Oupa laat hom glad nie keer nie. Hoe lyk die motor? Dis baie mooi, dis rooi en blink. Dis vinnig en flink. Oupa wil gaan ry. Ouma ry maar saam. Pa laat hulle toe maar gaan. Wat nou? Oupa ry ruk ruk agteruit. Skuur skuur deur die hek. Ouma kry 'n stywe nek. Oupa ry met die straat af, sy voet gly. O nee, oupa stop nie by die teken nie. Die konstabel se hand is op. Wat sou dit tog beteken? Die konstabel skree stop. Oupa ry net aan. Die posman se mond hang oop. Hy kyk nie waar hy loop nie. Die fietsryer bots teen die sypaadjie. Hy val teen die heining, hy lê op die grond en huil. Die honde blaf, die motor stoet, die dominee skrik en verloor sy hoed. Ouma skree, hou links! Oupa knyp sy oë toe. Hy ry net reguit aan. Ouma skree, stop, stop! Oupa sê niks, sy mond is toe, sy oë is toe. Hulle jaag met die hoofstraat af. Oupa sit voet in die hoek. Die motor stoet, te laat. Die robot is rooi, wat nou? Ouma roep, stop tog gou. Oupa sê, ek kan nie. Ouma knor, jy moet. Ek wil nog eers my kinders gaan groet. Oupa jaag voort. Die rooi motor gee 'n hik. Die mooi motor gee 'n sluk. Oupa se motor gaan toe staan. Die motor staan in die verkeerde baan. So waar, dis regtig waar. Die motor staan in die straat. Dit staan voor die polisiekantoor.